Goeiedag, ons is in gedeelte 4 of Parashah 4, Vayera, wat beteken aan hom verskyn. En ons is vandag in gedeelte 2 van wat kan ek vir jou doen? Ons het gesien Elisa vra vir die weduwee in 2 Konings 4 vers 2, wat kan ek vir jou doen? Hoor wat is die weduwee se eerste reaksie op die man van God Elisa se vraag? 2 Konings 4 vers 2, die dienares het glad niks in die huis nie, behalwe flesie met olie. Maar sy sê eers niks. Net so, ons dink altyd dat ons niks het nie, maar ons het almal iets. Daar is iets binne in elkeen van ons wat Abba Vader nes dit is, wil gebruik. En toe spreek Abba Vader met haar, jy sien, as ons by die punt kom waar ons as alles waar ons by die punt kom waar ons alles uitprobeer het, alles uitredeneer het, wanneer ons by die punt kom, moet ons na Abba Vader luister. Net soos Abba Vader in my en jou lewe begin werk, sê hy, hy wil aan jou hart kom verander. En ons dink altyd, maar daar is nie fout met my hart nie. Nee, inteendeel, ons sê mos, Abba Vader ken my hart. Hy doen ja. Want die woord sê in Jeremia 17 vers 9, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit, wie kan het ken? Nou as Abba Vader sê, hy wil aan jou hart kom verander, dan dink ons Abba Vader gaan net so bietjie dinge kom aanraak, soos om die sitkamer se meubels bietjie rond te skuif, nee, dis wat ons dink. Maar as Abba Vader sê, hy wil aan jou hart kom verander, dan wil hy jou hele lewe verander. Die punt is, hoe vervreemd dit ook al mag wees, of voorkom wat Abba Vader vir jou sê, laat Abba Vader toe om in jou lewe te werk, en moenie teestribbel, moenie rebelleer nie, maar wees omgehoorsaam en doen wat Papa God vir jou sê om te doen. So hoor wat sê Abba Vader deur Elisa. Hier kom die instruksie. 2 Konings 4 vers 3. Gaan leen vir jou van buite af kanne, leë kanne, van al jou bure leen, nie te min nie. So ons moet doen net wat Abba Vader vir ons sê, want onthou hy praat deur Elisa, en ons moet doen net wat Abba Vader sê om te doen, niks meer of niks minder nie. Ons mag dink dat dit eenvoudig of vreemd klink, hoekom kanne by almal gaan leen, maar ons moet gehoorsaam wees. Ek meen, hierdie moes vir die weduwee wat niks het nie, na vreemde instruksie geklink het. Soms, wanneer Abba Vader praat, verstaan ons nie, want ons kan nie die eindresultaat sien nie, maar hy sien dit volledig. So hoor gegaan, wanneer Abba Vader werk, is dit eerstens diep binne in ons. Elisa sê vir haar, dat sy soveel as moontlik leeflesse en potte by haar bure moet gaan vra. Is Abba se woord. Maar onthou, dis 'n vrou wat niks het. Sy het so pas haar man verloor. As ook haar twee seuns wat moet gaan werk doen om die skuld te betaal wat haar pa met sy boedel agtergelaat het. Wie wil so iemand iets leen? Let wel, haar bure was dalk die ander gilde profete, omdat hulle altyd saam gewoon het in profeet kolonies, en daarom was hulle meer gewillig as die gewone samelewing om dinge te deel. Jy sien, as Abba Vader in ons hart begin werk, is dit 'n diep werk, diep binne in ons harte, in die geheime plek. En Abba Vader wil diep binne jou werk, sal jy hom toelaat? As jy sê ja, dan kom die toetstydperk, wat ons in hierdie week se gedeelte in Abraham se lewe ook sien. Die weduwee kon gedink het dis 'n belaglike instruksie, want nou moet sy haar buurvroue gaan vra vir kanne om te leen. En hulle gaan seker vir haar vra vir wat? En dan, wat sê ek dan? Hierdie is die vraag, hoekom moes die weduwee kanne gaan leen het, en die bietjie olie wat sy het gaan oorgooi het in die kanne? Ons doen die moontlike en Abba Vader doen die onmoontlike in die verbondsverhouding wat ons saam met hom het. Sy kon gedink het, dis belaglik, sy kon het gelos het. Ook Abba Vader sê so
in 2 Konings 4 vers 4 staan, gaan dan in, sluit die deur agter jou, nogal nie, sluit die deur agter jou en jou seuns, jou en jou seuns toe en giet in al hierdie kanne in en sit wel en sit weg wat vol is. Met ander woorde, toe sy die baie leë flesse ontvang, het sy heeltemal alleen in haar huis gegaan en die deur gesluit, sodat sy privaatheid kon kry. Sy sou die salfolie wat sy besit het, want dit was salfolie wat sy gehad het, sy sou dit neem en die baie leë flesse en kanne wat nou voor haar staan, haar biere sinne, vir haar gegee het, uit haar eie fles begin vul het, uit haar bietjie wat sy ook al oorgehad het. So kom ons wees duidelik, sy het nie groot houer met salfolie gehad, wat sy net in baie kleiner porsies verdeel het nie, nee. Nee, sy het 'n gewone oliepotjie vergelyk, sy het 'n klein profete oliepotjie gehad, wat profete besit het, en dit was dierolie. So dalk vra jy, maar hoekom moes sy die bietjie wat sy gehad het in nog meer groter leekanne ingiet, in die privaat nogal? Want sien, wanneer Abba Vader vir my en jou iets sê om te doen, sal ander dit nie ter harte neem nie, wat Abba Vader vir jou gesê het nie. Nee, as Abba Vader vir jou iets gee om te doen, doen hy dit in die privaatheid van jou eie hart. Soos toe Abba Vader vir Abraham sê om Isak te gaan offer, was dit nie vir Abraham om vir enige iemand te sê wat hy moes gaan doen nie. Abba Vader se beloftes, Abba Vader se woord is dinge vir die privaatheid. Hoekom? Want daar is eers dinge wat Abba Vader hier in my hart moet kom doen om plek te maak om te kan ontvang. Ons verstaan daai partykeer nie, maar Abba het eers nodig om hier binne in my hart te werk met daardie belofte, daardie nuwe vision, daardie voorsiening wat hy gaan stuur. Hy het eers nodig om hier in my hart te kom werk. Ja, daar is sekere dinge wat uit ons eie uit die weg geruim moet word voordat ons ook Abba Vader toelaat dat die wonderwerk openbaar word. Met ander woorde, dit verg gehoorsaamheid. Die toets vir die weduwee was die toets van gehoorsaamheid. Net so die kwessie is dat ons gehoorsaam moet wees. Die weduwee het kanne gaan haal. Sy het haar deur gesluit en sy het die olie, die klein potjie olie in hierdie kanne begin giet. Net so, Abba Vader roep jou vandag om dieselfde te doen, om gehoorsaam te wees. Sal jy volhard in gehoorsaamheid? Hierdie vrou het geen idee gehad met wat sy besig was om te doen nie. Baie mense is verbaas dat hierdie weduwee selfs deurgedruk het om hierdie eienaardige versoek na te kom. Maar die punt is, sy het. 2 Konings 4 vers 5 sê, sy toe van hom weggegaan en die deur agter haar en haar seuns toegesluit en terwyl hulle vir haar aanbring, giet sy in. Hulle bring kanne aan, sy giet. Hulle bring kanne aan, sy giet. Hulle bring kanne aan, sy giet. Ek wonder of sy op 'n oomblik gekyk het en gewonder het soos die disippels toe hulle die brood breek, toe word dit net meer. Tabernakels kind van Abba, wat is geloof? Geloof in Hebreeus is die woordjie emuna, is a firm action towards the will of God. Waar kry ek geloof? Romeine 10 vers 17 sê, deur die hoor van die woord. Met ander woorde, hoe meer ek die woord bestudeer, hoe meer ek die woord skryf, hoe meer ek die woord lees, dit hoor, hoe meer ek day and night die woord bestudeer, hoe meer geloof kry ek. Wat gebeur as ek Abba Vader Shema, as ek Abba Vader Shema, wat beteken Heer, listen nou by, ek kry geloof deur sy woord te hoor, en as ek hom nou Shema, 'n wonderwerk kom in die proses. Wanneer ons saam met Abba Vader in verbond wandel, hom Shema, dan begin Abba Vader die proses bespoedig in jou lewe. Toe hierdie vrou Abba Vader begin gehoorsaam, het 'n wonderwerk in haar huis gebeur. Jy sien wat as 'n eienaardige versoek begin het, wat vir haar gevoel het,
regtig kan ek kry? Ek het net so 'n bietjie olie, kan ek kry? Wat vir haar soos 'n eienaardige versoek begin het, het in 'n wonderwerk van voorsiening verander. As ons gehoorsaam is, Abba Vader sal intree en die houers van ons lewens kom volmaak. Abba Vader wil 'n wonderwerk doen in jou lewe as deel van die proses waardeur jy gaan. Die verhaal van die 5 brode en die 2 visse was dieselfde. Dis eers toe hulle die instruksie van Yeshua Shema, Heer luister nou by, en hulle eie agendas tersyde gestel het en gedoen het presies wat Yeshua gesê het, het 'n wonderwerk plaasgevind. Hoor gou-gou, 'n wonderwerk in jou lewe, dit is wat Abba Vader wil doen. 'N massiewe verandering in ons harte en in ons lewens is waarin Abba belangstel. Hy is die hartchirurg. Hy kom verander 'n hart van klip na hart van vlees. En vers 5 tot 6 verduidelik dat sy aanhou en aanhou olie gegooi het, want dit het wonderbaarlik net vermeerder. Dan sê 2 Konings 4 vers 6, sodra die kanne vol was, sê sy aan haar seun, bring my nog 'n kan aan. Eintlik sou sy onbepaald kon bly stort, maar sy was sonder leeflesse. Daar is so groot simboliek. Eerstens in die woord olie verteenwoordig Ruach HaKodesh, die Heilige Gees. As ons met olie salf vir genesing, pas ons die Heilige Gees simbolies toe om die gesalfde persoon te genees. Tweedens, wat hier demonstreer word is dat solank as wat daar leefvate was om die olie in te gooi, die olie steeds vloei. Maar toe daar nie meer vate was om dit te aanvaar nie, toe stop die olie. Die goddelike beginsel wat geleer word is dat daar geen beperking is op Ruach HaKodesh of Abba Vader se blessings nie. Hy kan soveel gee, hy wil skink dat ons oorloop, maar as ons nie gaan gee nie, as ons nie ander gaan vul nie, gaan dit stop. Hy kan soveel gee as wat ons kan neem. En die enigste beperkende faktor is die aantal gewillige kleipotte, die aantal mense wat vervul wil word met Ruach HaKodesh, met Heilige Gees. So 2 Konings 4 vers 6 sê die weduwee, bring my nog 'n kan aan, maar haar seun antwoord haar, daar is geen kan meer nie, en toe gaan die olie staan. Ons weet die olie is ook die salwing en die teenwoordigheid van Abba Vader in ons lewens, en dit sal begin vloei as ons onsself aan Abba Vader gee, en dit sal ophou vloei wanneer daar niks meer spasie vir Abba Vader in ons lewens oorbly nie. Moenie ooit dat die olie ophou vloei nie, tabernakelskind van Abba, vra die 10 maagde, 5 het genoeg en 5 nie. Moenie ophou om jou lewe en die houers van jou lewe vol te maak met olie, met Abba Vader se teenwoordigheid nie. Maak die saak hoe gehavend, hoe vlak, geroes of vernuweer jou houers is nie. Moenie ophou om dit vir hom te gee nie. Jy is sy hy is die pottebakker, jy is sy klei. Want wanneer ons nie meer spasie vir Abba Vader in ons lewens het nie, sal die olie ophou vloei. Hou aan om jou lewe, jou alles vir Abba Vader aan te bied. Hou aan om jouself Abba Vader te gee. Abba Vader het die wonderwerk wat jy vandag benodig. Abba het klaar uitgewerk. Abba het gehad wat hierdie weduwee nodig gehad het. Hy het dit. Abba het wat jy vandag nodig het. Abba het dit. Alles behoort aan hom. As jy liefde nodig het, hy is liefde. As jy genesing nodig het, hy is Yahweh Rafa. 2 Konings 4 vers 7 sê, daarop kom sy om dit die man van God te ken en te gee. Sy kom terug na Elisa toe. Sy om vir hom te sê, en hy sê, gaan verkoop die olie en betaal jou skulde. Van die oorige kan jy en jou seuns dan lewe. In die proses het hulle lewens totaal na verander. En op hierdie stadium is die wonderwerk openbaar gemaak. Hulle moes uitgaan en die olie verkoop. En die proses sou die mense agtergekom het dat 'n voorraad olie, dat hulle voorraad olie gehad het. Nou kon die skuld betaal word, nommer 2, uit bondage. Nou kan daar voorsiening wees, nommer 3.
Ek meen, nou dat die weduwee baie flesse, waardevolle salfolie gehad het, het Elisa haar aangesê om het te gaan verkoop en dan haar skuldeisers te betaal en dan sou sy en haar kinders leef van wat oor was. Hoe baie oliekanne daar ook al was, dit was meer as voldoende om haar skulde af te betaal en haar iets te gee om van te lewe. Haar seuns wat as slawe moes gaan werk het om hierdie skuld af te betaal het, hulle was vry, sy was vry, alles as gevolg van haar gehoorsaamheid. So let op die volgorde, verkoop wat jy besit, betaal jou skuld, die geld wat dan nog oor was, was vir haar eie gebruik. Vooral in ons moderne era vandag, waar ons ook in 'n tyd van finansiële uitdagings verkeer, het dit 'n mode geword vir diegene wat baie skuld het, om die skuldeiser, die wat vir jou geld leen, ons blameer hulle mos. En selfs om te voel dat die skuldeiser geen reg het om terug te betaal te word nie, want as hulle ryk genoeg is om geld te leen, is hulle mos nou ryk genoeg om geld te verloor, sodat jy wat sukkel nie hoef te ly om het terug te betaal nie. Hierdie gesindheid is ver van Bybelse beginsels af, en dit lyk geensins soos wat hier geleer word nie. Hierdie gedeelte toon dat as ons in die skuld is en ons nie kan terugbetaal nie, ons moet begin met die verkoop van wat ons het, wat van waarde is, al is jy 'n vrou of man van Abba. Dan is die volgende sake opdrag om die opbrengs te gebruik om ons skuld af te betaal. As daar nog iets oor is, dan is dit ons sin om van te lewe. Let op dat daar niks verkeerd is om skuld te hê nie. Ja, as dit vir my kan word, vermy dit, want skuld kan inderdaad slawerny wees. Om 'n manier wat jy nooit gedink het nie, kan dit jou vasbind. Maar soms kan dit net nie vermy word as 'n mens wil oorleef en lewe nie. Let daarop dat ons persoonlike finansiële probleme en ongemak geen verskoning is om nie terug te betaal wat ons geleen het nie. En let eintlik op dat ons in die oë van Abba Vader verplig is om terug te betaal, of ons nou wil leen of omstandighede ons amper dwing om te leen. Ons moet terugbetaal. As dit beteken dat ons moet verkoop wat vir ons dierbaar en waardevol is, omdat ons geen ander manier het nie, dan is dit wat ons moet doen. So die eerste deel van wat ons het, behoort eintlik aan Abba Vader. Maar as ons skuld het, eindig dit op by die wat ons skuld. Eers nadat hulle tevrede is, het ons die reg om 'n paar vir onsself te bewaar. En dit geld selfs vir 'n arm weduwee. Net soos hierdie naamlose Hebreëse vrou in ons verhaal. Nêrens impliseer Elisa of die Hebreëse weduwee dat sy nie hoef terug te betaal nie. En uiteraard moet barmhartigheid altyd as deel van die saak beskou word, veral as dit van toepassing is op 'n skuldeiser wat 'n God vreesende is. Maar hierdie genade is 'n saak tussen die skuldeiser en Abba. Dit is nie vir jou om barmhartigheid af te doen op die skuldeiser nie. Daarom kom ons vra vir Abba Vader, dalk het jy ergens 'n tekortkoming vandag, en dalk het jy 'n wonderwerk nodig. Kom ons nader hom. Die wonderwerk het gestop. Hulle het nou die gestoorde olie van gelewe. Hulle het vol, Abba het hulle kanne vol gemaak, en so wil Abba jou lewe vol. So kom ons vra vir Abba om ons te vul met daardie olie. Ek wil nie hê dat die olie ooit in my lewe moet opvloei, sy teenwoordigheid nie. Kom ons vra vir Abba om ons te vul met sy olie, en dat ons sal lewe, en dat ons soos wat hierdie weduwee net gehoorsaam sal wees, elke stap wat hy volgende vir ons uiteensit. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir u woord. Vader, u woord is soos honing in my mond, en ons wil u eer, ons wil u loof, en ons wil u prys. Vader, ek bid vandag vir die kettinge van slawerny
en daar waar die vyand ons wil kom vasbind in skuld. Ek wil bid dat daai ketting sal breek in Yeshua se naam. Ek wil bid, Abba, dat ons soos Abraham alles sal opgee en U sal gehoorsaam. Hy moes vir Ismael laat gaan het sy seun en hy was bereid om vir Isak te vat, net op U woord. Ja, Vader, U roep ons in hierdie week in 'n gehoorsaamheid toe en dan moet ek wat doen? Wat doen? Alles opgee. I will do it exactly as you say. Net op U woord sal ons reageer. Dankie Vader, ek bid Vader vergewe my sondes. Vergewe my gedagtes. Vergewe my dat as ek enige iemand, dalk nie net finansieel skuld nie, vergewe my, wys my. Vader, ek bid dat U my sal skoon was met die waterbad van U woord en kom leef U woord in my. Meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Amen. Shalom.